Liewe Orrelkerk, wat 'n voorreg vir my om weer hier by julle te mag wees vanoggend. En mag die Here ons lei en ons saambind in hierdie tye. Mag hy elkeen van ons bewaar in hierdie derde golf en vir ons krag en moed gee uit sy woord uit. Vanoggend se tema is woordwysheid. En dit gaan oor die woorde wat ons gebruik. En voordat ons verder gaan, kom ons ontvang eers die seën van die Here. Genade en vrede vir julle van God ons Vader. In ons Here Jesus Christus en deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. So geliefdes, ek begin vanoggend met 'n aanhaling van Jeff Brown. Words so powerful. They can crush a heart or heal it. They can shame a soul or liberate it. They can shatter dreams or energize them. They can obstruct connection or invite it. They can create defenses or melt them down. We have to use words wisely. So wat is die verhouding tussen die woorde wat ek gebruik daar buite en wanneer ek die Here loof? Wanneer ek hom prys, daai kragwoorde wat ek gebruik as die printer jam en ek moet by 'n belangrike meeting opdaag. Of as iemand voor my insny in die verkeer en ek is haastig of iemand ry stadig en ek is haastig. Wat het die Bybel vir ons te sê oor die woorde wat ons gebruik en ek wys nie 'n vinger hierson nie, dis iets wat ek self ook leer en aandag aan gee. In Jakobus 3 vanaf vers 1 tot 12 kry ons hierdie radikale woorde in die Nuwe Testament oor woorde. My broers, julle moenie almal leermeesters wil wees nie, want julle moet weet dat ons wat leermeesters is, strenger as ander beoordeel sal word. Ons struikel almal in baie opsigte. As iemand nooit struikel in wat hy sê nie, is hy volmaak. By magte om ook sy hele liggaam in toom te hou. Vir perde sit ons 'n stang in die bek en dan gehoorsaam hulle ons en het ons hulle hele liggaam onder beheer. Dink ook maar aan skepe, al is hulle baie groot en al is die winde wat hulle aandryf baie sterk, word hulle tog met 'n baie klein roertjie gestuur, net waarheen die stuurman wil. So is die tong ook 'n klein liggaamsdeeltjie en tog het dit groot mag. 'n Klein vuurtjie kan 'n groot bos aan die brand steek. Die tong is ook 'n vuur, 'n wêreld vol ongeregtigheid, deel van die liggaam wat die hele mens besmet. Dit steek die hele lewe van geboorte af tot die dood toe aan die brand en self word dit uit die hel uit aan die brand gesteek. Alles wat loop, vlieg, kruip of swem, elke soort dier word en is al deur die mens getem. Maar geen mens kan die tong tem nie. Dit is 'n rustelose kwaad vol dodelike gif. Met die tong loof ons die Here en die Vader en met die tong vloek ons die mense wat na die beeld van God gemaak is. Uit dieselfde mond kom lof en vloek. My broers, so moet dit nie wees nie. 'n Fontein laat tog nie uit dieselfde oog vars en braakwater opborrel nie. En 'n vyeboom, my broers, kan tog nie olywe dra nie of 'n druiwestok nie vye nie. 'n Brakfontein kan mos nie vars water gee nie. Ons lewe in 'n wêreld vol woorde. Dit gaan nie net oor die goed wat ons sê nie, dit gaan oor die goed wat ons comment op social media, dit gaan oor die goed wat ons post. Dit gaan oor 'n klomp dinge. Dit wat ons lees, dit waarna ons luister, watter invloed het dit op ons? En dit gaan veral ook oor skinder. Oor vuil wasgoed hang en dit bespreek en die skade wat dit kan aanrig in 'n gemeenskap. Ek begin met nog 'n paar aanhalings.
Ellen DeGeneres sê, "People love gossip. It's the biggest thing that keeps the entertainment industry going." Ons het 'n industrie geskep, 'n besigheid geskep rondom, het jy gehoor, dit en so en die en daai en dit en dat gedoen. Hierdie sensasiegedrewe samelewing waarin ons leef. En God roep ons om 'n kruiskultuur te vestig, 'n counterculture, 'n kultuur wat lyk soos die koninkryk. En God sê ons woorde maak saak, die tong het mag. En wat kan ons nie alles met mekaar doen met ons tonge nie? Die pen is magtiger as die swaard. People gossip. People are insecure, so they talk about other people so that they won't be talked about. They point out flaws in other people to make them feel good about themselves. Julle ken daai uitdrukking, dis van Blake Lively. Julle ken daai uitdrukking van mense wat in glashuise woon, moenie klippe gooi nie. En Jesus sê dieselfde ding. Hy sê haal eers die balk uit jou eie oog uit voordat jy die splinter uit iemand anders se oog uit haal. Die Here wil ons leer om krities te dink oor ons gedagtes, ons gevoelens, maar veral ook ons woorde, want wanneer ons emosies en herinneringe en so aan in woorde omsit, dan word dit dade. Ons doen iets met ons harte. En die Here sê, daar moet 'n verhouding wees, daar moet integriteit wees tussen hoe jou hart lyk in die wêreld daar buite en hoe jou hart lyk wanneer ons hom aanbid en loof. En dis waar vanoggend se preek vandaan kom. Ek was besig met 'n reeks in die jeugkerk oor aanbidding. En ek het by hierdie teks uitgekom en ek het besef, dit slaan my heeltemal plat. God wil hê dat ons integriteit sal hê in ons woorde, in ons spraak, in ons die goed wat ons tik. Want dit beïnvloed ons vermoë om hom te kan loof en te kan prys. En dit gaan teen alles in hoe ons samelewing opgebou is en in mekaar gesit is. Ons love sensasie, ons love tabloids en skinderkoerante en skindertydskrifte en wat ook al. En God sê, wees maar versigtig met hoe jy met inligting en met waarheid en met opinies van mense omgaan. Ek dink baie van waaroor hierdie preek gaan oor onderskeidingsvermoë. Wat sê ek en hoekom sê ek dit en watter impak het dit? Iemand het gesê, skinder word gekenmerk as inligting wat met opset gedeel word. Daar's dus 'n kwaadwilligheid betrokke in skinder. Skindertonge het die manier om hulle self goed te laat lyk deurdat hulle ander mense sleg maak en verhef dus hulle self as vertrouenswaardige mense. Dit gaan dus oor hierdie vergelykings wat ons maak. Ek wil beter voel in myself deur iemand anders te laat sleg lyk en dan praat ek sleg van hulle en dan voel ek beter oor myself want ek laat myself goed lyk voor mense. Maar die Here ken my hart, hy ken my diepste, vuilste gebrokenheid. Hy ken my brokenness, my insecurities, hy ken dit volledig. Ek het nie nodig om maskers te dra of om voor te gee of om pretensieus te wees om beter te voel nie. Inteendeel, as ek ander mense moet seermaak om beter te voel oor myself, dan is ek 'n horrible, cruel mens. En wat vir my amazing is van Jakobus se gedeelte, is hy tel Ou Testamentiese temas op. En ek wil dit baie graag met jou deel. In Spreuke 12 vers 18 staan daar, praat sonder om te dink, kan soos dolksteke wees. Wyse mense bring genesing met wat hulle sê. Ons lewe in 'n hypersensitiewe samelewing. As mense byvoorbeeld rassistiese opmerkings maak in die media, word dit dadelik in 'n heksejag in verander. Maar wat ons sê kan regtig seermaak. Ek weet nie waardeur ander mense gaan noodwendig nie. En partykeer is die grappies wat ons maak of die aanmerkings of die opmerkings wat ons maak of die dinge wat ons sê, is net nie aan nie. Dit verheerlik nie die Here nie. Dit gaan oor my eie eer, my eie glorie. En die Here wil dit nie hê nie. In Spreuke 13 vers 3 staan daar, wie sy mond in bedwang hou, behou sy lewe. Wie sy mond nie kan hou nie, gaan sy ondergang tegemoet. Die Here wil hê ons moet selfbeheersing toepas met ons woorde. Om te dink voor ons praat, om 'n wag, toe ek op skool was, het iemand gesê, jy moet 'n wag voor jou mond plaas. Ek dink as ek Jakobus 3 lees, dan staan daar, ons moet 'n sekuriteitsmaatskappy voor ons monde plaas. Ons moet regtig dink voordat ons praat. En selfbeheersing toepas met ons woorde.
Dis so maklik om terug te kap, om verneinig te wees, om bitsig te wees, om bitter te wees, om 'n gifpyltjie af te skiet. En kom ons vat hierdie vermoë wat ons het na die Here toe en kom ons vra vir hom vir genesing van dit. Spreuke 16 vers 27, 'n kwaadwillige mens bring net teespoed. Wat hy sê is soos 'n verterende vuur. Wat gebeur as ek van iemand anders skinder, as ek steek 'n klomp vuurtjies aan? Maak 'n klein vuurtjie hier en 'n klein vuurtjie daar en 'n klein vuurtjie daar. En op die ou einde vernietig ek iemand se reputasie. Hierdie vuurtjies word al hoe groter en later brand die hele wêreld rondom hierdie persoon. En almal is kwaad en opgewerk want ja, ek het maar net gegaan en 'n klein ou vuurhoutjie op 'n paar droë houtjies gaan sit hier en daar en daar. So wat doen ons as rentmeesters van ons tonge? Hoe gebruik ons dit met wysheid? En ek weet dis 'n radikale boodskap en ek staan self skuldig hiervoor. Ek is nie iemand wat kom vingers wys vanoggend nie. Ek kom wys wat ek ontdek het in die Here se woord. Spreuke 18 vers 7, 'n dwaas se mond is sy ondergang, sy eie woorde is 'n dodelike struik. So ons sien hierso die beide die beelde van vuur en van die dood van gif van die hel wat Jakobus gebruik. So ek dink die Here wil hê ons moet leer om ons woorde sinvol te gebruik en met wysheid te gebruik. Want Jakobus 3 begin by julle moenie almal leermeesters wil wees nie, want die wat leermeesters is, gaan strenger beoordeel word. Met ander woorde, as jy inspraak in mense se lewens soek, as jy wil hê mense moet luister na wat jy sê, wil opkyk na jou, dan moet jy jou tong onder die gesag en die heerskappy van Jesus Christus bring. En jy moet vir die Heilige Gees vra om vir jou woorde te gee wat van God af is. Spreuke 26 vers 22, 'n geskinder is soos lekker kos. Mense sluk dit so maklik in. Dis presies hoe ons is, dis hoe ons harte is. Ons laf dit om te gaan uit eet, om pizza te kry of sushi of wat dit ook al mag wees. En ons laf dit om goeder te bespreek van mense. Mekaar se stories uit te rek en uit te rek en uit te rek en uit te rek. Stories wat Jesus duur voor betaal het met sy bloed. My derde punt vir oggend is, dit gaan oor Jesus se eie woorde oor woorde. So ons eerste punt was die inleiding gewees en toe het ons gekyk na die Ou Testamentiese konteks en nou kyk ons na Jesus se bediening. En Jesus is net so radikaal. In Matteus 12 vers 36 tot 37 sê hy, dit sê ek vir julle, van elke ligsinnige woord wat die mense sê, sal hulle rekenskap moet gee op die oordeelsdag. Op grond van jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word. Nou natuurlik, Jesus praat in hiperbole. Ek glo dat God vir ons die vermoë gegee het om humor te gebruik, natuurlik. Maar die Here wil ook hê ons moet versigtig wees. Ek kan nie net doen wat my impulse my toe dryf nie. Ek het nodig om te dink aan die gevolge en veral ook aan die skade en die destruktiewe gevolge wat my dade kan hê. In Matteus 5 vers 21 staan daar, julle het gehoor dat daar van die oudheid af aan die mense gesê is, jy mag nie moord pleeg nie. En elkeen wat moord pleeg is strafbaar voor die regbank, maar ek sê vir julle, elkeen wat vir sy broer kwaad is, is al strafbaar voor die regbank. En verder, elkeen wat vir sy broer uitskel vir 'n gek, is strafbaar voor die Joodse raad. En wie hom uitskel vir 'n idioot, is strafbaar met die helse vuur. So, Jesus sê, wat ons allemaal weet in Afrikaans, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. En hy sê, die beginsel in die 10 gebooie oor moord, gaan nie net oor om iemand dood te maak nie, dit gaan ook oor die behoefte wat ons het, diep binnenin, om skade te berokken aan ander mense. Om vergelding te pleeg, om kwaad met kwaad te vergeld. Jesus het sy volgelinge geleer, doen aan ander wat jy in jouself gedoen wil hê. Dis soos die golden rule in die gospel. So dan maak Jesus 'n toepassing. As jy dus jou gawe na die altaar toe bring, en dit jou daar byval dat jou broer iets teen jou het, laat staan jou gawe daar by die altaar en gaan maak eers vrede met jou broer. En kom dan terug en bring jou gawe. So die Here wil nie hê ons harte moet vol lelike woorde wees teenoor ander mense. En dan kom ons heel vroom op 'n Sondag en ons kom aanbid hom en loof hom en so aan. Die Here sê daar's nie integriteit daarin nie.
Maak jou hart skoon. Gaan maak reg wat jy kan reg maak. En natuurlik kan dit nie altyd gebeur nie. Natuurlik is daar 'n groter en 'n wyer konteks. Natuurlik kan 'n mens dinge bespreek met mense soos in berading waar dit konfidensieel is of met 'n sielkundige om te soek vir heling. Maar ek dink die beginsel, die diep beginsel gaan oor om respek te hê. En om standpunt in te neem vir wat goed en waar en reg is. Jesus self het harde woorde gebruik. Die volgende preek in hierdie klein reeksie van twee preke gaan daaroor en ek sal daarby uitkom. Maar vanoggend eers net, kom ons dink net aan, voordat jy 'n e-mail stuur, maak jouself die ontvanger van die e-mail. Voordat jy iets post of iets impulsief doen, dink net eers twee keer en vat dit eers na die Here toe. Vat jou hart, vat jou seer na die Here toe. Kom ons probeer om ons lewens skoon te maak en rein te maak wat ons woorde aanbetref. Wanneer die Here aan Jesaja verskyn in Jesaja 6, dan sê Jesaja, maar ek kan nie u volk vertel van wat u vir my openbaar nie, want ek is 'n man van onrein lippe en ek woon onder 'n volk van onrein lippe. En dan kom daar 'n gerub en hy vat met 'n tang 'n kool van die altaar af en dan raak hy Jesaja se lippe aan. Hy reinig, hy ontsmet, hy sanitize Jesaja se mond. En ek dink dis 'n beeld vir almal van ons. Kom ons in COVID-tyd sanitize nie net ons hande nie, kom ons sanitize ons harte. Kom ons sanitize ons gedagtes, kom ons sanitize ons woorde. Dat dit nie verder siekte en dood en lyding sal veroorsaak nie, maar dat ons mense sal wees van die woord. God gebruik woorde om met ons te kommunikeer en hy het vir ons wat mense is in sy beeld hierdie vermoë gegee om woorde te kan gebruik om hom te dien in dit. Mag die Here vir ons baie onderskeiding en baie wysheid gee wanneer dit kom by ons woorde. En mag ons leer om die Heilige Gees te volg in dit. Om gees vervuld en naby aan die Here te leef in dit, naby aan sy hart. En die Here is ons regter, hy is ons judge. Hy weet wat gebeur en hy sal oordeel en hy sal regverdig oordeel. Ons hoef nie ons eie sake te probeer regstel met ons eie woorde nie. Dis nie die moeite werd nie. Jy gaan nie vir 'n vark vertel hoe vuil hy is deur hom met modder te gooi nie. So kom ons bid saam. Ag Here, ek bid vir ons woorde, vir my woorde. Ek bid dat ons woorde mag hê, mag lewe met woorde wat opbou, wat lewe bring, wat lig bring, wat waarheid bring, wat standpunt inneem vir u koninkryk en vir u beginsels, Here. Ons staan skuldig voor so baie comments en posts en kragwoorde en vloekwoorde en wat ook al. En ons weet u is die enigste een in wie daar ware autoriteit is. Al die mag en al die gesag behoort aan u. Kom reinig ons woorde in ons harte en ons gemeenskap, Here. Kom leer ons hoe om wys op te tree met onderskeidingsvermoë op te tree. Kom bou ons op en kom gee vir ons woorde van die goeie nuus. Woorde van waarheid en woorde van lig. Woorde wat teen die duisternis ingaan. Woorde wat standpunt inneem vir u koninkryk en vir u karakter. Kom gee vir ons woord wysheid. Ons bid dit in u naam, Jesus ons Here en ons koning. Amen. Kom ons loof die Here saam met ons woorde. Kom ons bring ons woorde om God te verheerlik. Worship His holy name.
it's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Dis 'n groot tema vir oggend gewees en ja, dankie dat ons saam mag loop en saam mag soek na die Here se wil. En ek en jy sal kan woorde bring wat van die koninkryk getuig, wat van God se karakter getuig, want die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is by en met ons. Amen, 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 amen.